geleentheid vir die Badisa Dag en Nasorgsentrum Sonskynvallei Hartenbos. Vandag is 'n dag wat nie net alleen 'n fondsinsameling dag is nie, maar ook 'n dag waar ons aan die publiek bietjie wys wat doen ons by die sentrum en ons om ons bekend te stel aan die wyeer gemeenskap van Mosselbaai. Ons gebruik dit ook as 'n dag om dankie te sê vir wat mense vir ons deur die loop van die jare al beteken het. Op verskeie gebiede, daar was en is nog steeds onderwysers wat die kinders help sonder vergoeding. Ons het mense wat reuse hoeveelhede geld vir ons as donasie skenk en daar's mense wat ingekoop het in ons hulpfonds projek waar hulle kinders borg om daar in die skool te wees. En ja, dit is die geleentheid wat ons het. Weens die omstandighede in vandag se dae wanneer ons onder ontsettende finansiële druk is, lê ons sentrum ook maar en ons is verantwoordelik. Nie net ons nie, maar die breër gemeenskap, ons vat hande in hierdie saak. Ons kan dit nie sonder die buitegemeenskap doen nie.